Goeiedag en baie welkom. Die goeie nuus is dat ons maandag aand 'n kerkraadsvragadering het waarin ons dan sekerlik besluite sal neem as kerkraad oor wanneer die kerkgebou weer oop gaan wees dat ons eredienste daar gaan hou, maar ons sal vir julle almal onmiddellik laat weet as daar 'n besluit geneem is, wat die besluit ook al sal wees. Ons vra ook die voorbinding vir die kerkraadsvragadering dat dit regtig Die Here se wil sal wees wat uitgevoer sal word en ons besluite ooreenkomstig God se wil sal wees en sy naam verheerlik sal word. Kom ons bid saam. Baie dankie Here God dat u die koning van die konings die Here van die Here dat u ons Vader is. En Here, die wonderlikste van alles vir ons is dat U dit wil wees. U wil ons lief hê. He. U het vir ons gekies. In ons arrogansheid dink ons partykeer as ons wat vir U gekies het en dan ontdek ons maar U het ons gekies. U het ons aan die hand kom vat. U lei ons. U versorg ons. U dra ons. U bemoedig ons, U troos ons. Ja, soms tiggie ons Here altyd tot u eer en tot ons beswil ons prys u dankie Here dat ons na u toe kan kom in al ons nood en al ons swaar en al ons seer en dat ons weet u hoor nie net as ons kla en sug as ons huil en kerm nie u luister na ons U verhoor ons en u is by ons. Dankie dat ons met daardie versekering kan leef en ons bid dat elkeen wat deur 'n swaar tyd gaan en 'n moeilike pad loop, dat u hulle sal aanraak met hierdie sekerheid. U is by hulle om hulle vas te hou en te dra, want u is ook die een wat herstel, Here, wat gesond maak, wat genees, wat heel maak, wat nuut maak. Dankie dat ons nou as ons die woord gaan lees en na oorgaan nadink kan weet dat u die, die Heilige Gees wat in ons is die woord vir ons sal verduidelik, sal oopbreek sodat ons kan hoor wat hy vir ons leer. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Ons skriftlesing kom uit Matteus 16. Matteus 16. Ons lees saam van vers 21 tot 28 van toe af het Jesus dit vir sy disippels duidelik begin stel dat hy Jerusalem toe moet gaan en baie moet ly onder die familiehoofde, die priesterhoofde en die skrifgeleerdes en dat hy doodgemaak moet word en die derde dag uit die dood opgewek moet word. Petrus het hom toe op sy geneem en hom berispe. "Mag God dit verhoed, Here. Dit sal beslis nie met U gebeur nie." Maar Jesus het aan Petrus toe gedraai en vir hom gesê: Moenie my pad staan nie, Satan. Jy is vir my 'n struikelblok. Want jy dink nie aan wat God wil hê nie, maar aan wat die mense wil hê. Toe sê Jesus vir sy disippels: As iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloor, sy kruis opneem en my volg. Want wie sy lewe wil behou, sal dit verloor, maar wie sy lewe ter wille van my verloor, sal dit terugkry. Wat sal 'n mens help as hy die hele wêreld as wins verkry, maar sy lewe verloor? Of wat sal 'n mens gee in ruil vir sy lewe? Die Seun van die mens gaan saam met sy engele kom. Hy sal bekleed wees met dieselfde heerlikheid as die Vader en hy sal elkeen volgens sy dade vergeld. Dit verseker ek julle. Daar's party van die wat hier staan wat beslis nie sal sterf voordat hulle die Seun van die mens in die koninkryk sien kom het nie net tot sy so offer. Net in die gedeelte voor hierdie een wat ons nog saam gelees het, vra Jesus vir sy disippels wie die mense sê hy is. En dan vra hy heel pertinent wie sê julle is ek? En dan antwoord Petrus: U is die Christus, die seun van die lewende God. Dan is dit asof Jesus vir hom prys, vir Petrus prys, omdat hy hierdie geloofsbelydende antwoord gegee het. En dan sê Jesus vir Petrus: "Gelukkig is jy, want dis nie 'n mens wat dit aan jou geopenbaar het nie, maar my Vader wat in die hemel is. En ek sê vir jou, jy is Petrus, en op hierdie rots sal ek my kerk bou en die magte van die doodry sal dit nie oorweldig." Nie. Jy hoor hier word Petrus as 'n rots genoem, 'n rots waarop die kerk gebou word. En dis natuurlik hierdie belydenis wat hy nou maak, wat wat die rotsbelydenis, die grondbelydenis is. Jesus Christus is die seun van die lewende God. Maar dan net daarna in hierdie gedeelte wat ons gelees het, 'n paar verse later, sê dieselfde Jesus vir dieselfde Petrus Satan. Verskriklik een oomblik 'n rots om op te bou en die volgende oomblik 'n struikelblok 'n steendes aanstoots 'n rots waaroor mense val nou daar's natuurlike rede voordat Petrus nou hierso reageer dit jy sien Jesus was dan besig om sy disippels te vertel dat hy gaan sterf nou vir die meeste was dit die hoe hulle in hulle kop gedink het en Petrus nou inkluis daarom roep Petrus vir Jesus eenkant en hy berispe vir Jesus kan jy dit glo Petrus berispe in God se naam vir Jesus as jy dit sou nie gebeur het dit moenie gebeur het dit kan nie gebeur nie en dan sê Jesus vir Petrus hy waarskei amper vir Petrus hy moet nou versigtig wees want hy is nou verskriklik naby daaraan om 'n disipel van die Satan te wees In spitee van sy goeie bedoelings. Want sekerlik het Petrus dit goed bedoel. Noem Jesus om dan Satan. Want sy Jesus, hy dink net aan sy eie behoeftes en aan die mense se behoeftes in plaas van om God se wil eerste te stel. In plaas van om te, te luister na wat God se wil is. En dit is nogal dikwels Jesus se volgelinge se storie. Een oomblik kan kan ons rots staan. Ons kan uit staan vir Jesus. Ons ons is 'n rots waarop mense kan bou en kan vastigheid vind. En net die volgende oomblik is ons die rots waaroor mense struikel en val en seer kry. Ons is 'n struikelblok. Ons is 'n steen des aanstoots. Daarom sê Jesus hier vir sy vir vir sy disippels en vir my en jy ja, as ons hom wil volg, moet ons agter hom aanloop. Ons moet nie voorlope besluit wat is reg vir Jesus en wat is reg vir sy koninkrytjie. Want dis wat Petrus hier wou doen. En dis die tragedie, kerbare Christene vandag nog, wat dink ons moet vir Jesus verdedig. Ons moet vir Jesus beskerm. Jesus het nie vir ons nodig nie. Hy is al God. Hy het nie ons nodig om hom te beskerm en te verdedig nie. Daarom moet ons verskriklik versigtig wees dat ons nie ons wil met baie goeie bedoelings handhaf in plaas van Jesus se wil. Ons plek is agter Jesus. En daarom moet ons vir onsself gevra vra volg ons regtig vir Jesus na of glo ons net in Jesus? Daar's nog al 'n verskil. Want jy kan in Jesus glo soos wat kindertjies in die tandemeis glo. Of volg ons hom? Wie toets of wat dit kos om Jesus te volg. Jy sien dit is maklik om te glo. Maar dis 'n heel ander storie om te leef dit wat jy glo. Daar's 'n groot verskil. Daar's 'n groot verskil. En daar moet William Thackeray gesê it is not the dying for a faith that's so hard every man of nation wives done that. It is a living up to it. That's difficult. Jy sien om om te lewe wat jy glo. Dis 'n ander storie. En dit lyk vir my wat hierdie gedeelte vir ons wil kom leer dat as jy regtig wil lewe wat jy glo, dan gaan dit daaroor dat ek en jy moet sterf. Ons moet st self in onsself om 'n volgeling van Jesus te wees beteken jy moet sterf in jouself en dis wat Jesus ons roep om sy volgelinge te wees 'n maat na Robert E Lee toe gekom en hom gevra wat is die belangrikste ding wat sy vir haar kind kan leer en dan sê Robert Lee vir haar teach him to deny himself teach him to deny himself Leer jou kind om hom in harself te verloën. Dis die belangrikste ding wat hy sê mense vir jou kind kan leer. En dit klink vreemd, dit klink snaaks. Maar hy's natuurlik nie die eerste een wat dit sê nie. Jesus het dit baie lank voor hom al gesê. As jy my wil volg, moet jy jouself verloën. En dis die eerste ding as ons oor dissipelskap praat, is dit die eerste ding punt wat ons moet hoor wat Jesus hier vir ons leer. Jy moet jouself verloon. Hiermee word jy gevra dat jy jouself moet minag nie of self moet verag nie. Hiermee word jy gesê dat jy niks werd is en niks beteken en nul op 'n kontrak as jy. Dis glad nie wat Jesus sê nie. Wat Jesus hiermee sê is ons moet God weer sentraal in ons lewe stel. God moet weer die nommer 1 in ons lewe wees. Dis waaroor dit gaan. Dis waaroor dit gaan. Hy moet nommer 1 wees. En dis nogal moeilik om dit toe te pas. Want dit nou die wêreld leer vir ons 'n ander ding. Die wêreld leer vir ons ek is nommer 1. Die wêreld leer vir ons dit gaan oor me, I am myself. Dit gaan oor ek. Ek moet myself sorg. Ek moet myself in stand hou. Ek moet vir myself dinge laat reg uitwerk. Nee sê Jesus. As ons hom volg, moet God die eerste in ons lewe wees. Dan moet ons lewe op hom gerig wees. Dan moet ons weet alles wat ons het, alles wat ons doen, doen ons vir hom en met hom en deur hom. Paulus beskryf dit so in Kolossense 3. Hy sê wat julle ook al doen, doen dit van harte soos vir die Here en nie vir mense nie. Jesus het homself verloon. Toe hy na hierdie wêreld toe gekom het, het hy homself verloon. Toe hy aan die kruis gesterf het, het hy homself verloon. En hoekom doen hy dit? Hoekom doen Jesus dit? Omdat hy ons liefhet. Omdat hy vir my en jou liefhet. En daarom as ek vir Jesus liefhet, as jy vir Jesus liefhet, dan sal ons osself verloon. God eerste stel. God sentraal stel. Vir hom en deur hom en tot hom leef en werk. Dis die eerste ding wat ons moet onthou as ons disipels wil wees. Die tweede ding wat ons moet onthou is wat sê Jesus vir ons: "Jy moet jou kruis dra. Jy moet elke dag jou kruis dra." Nou kruisigings in Jesus se tyd was algemeen. Dit het reguels gebeur en As jy jou kruis opgetel het en saam met die Rome, Romeinse soldate gestap het na die plek waar jy gekruisig gaan word, dan kon jy weet dis jou laaste paadjie. Dis dis 'n een eenrigting paadjie. Daar's nie omdrykans nie. Jy gaan net eenrigting loop en dis na die plek waar jy gaan gekruisig moet word. En dis ookbaar as ons Jesus volg en ons kruis dra. Dan is daar nie omdraai nie. Dan loop ons voluit. Dan gaan ons die afdwaal. Die Here sal ons ook as ons afdwaal kom terugkry. Die Here sal ons terugsoek. Hy wil nie hê ons moet verdwyn of wegraak of afdwaal of verkeerde koers te loop nie. En as ons dit doen, dan kom kry hy ons terug. Want jy sien, dis net ons gevangenes van Jesus is dat hy ons omvashou soos aan 'n ketting nie, nee, dis dat die Here God ons so lief het dat hy ons nie wil los nie. Hy wil nie hê ons moet afdwaal nie. Lucas beskryf dit so mooi in in Lukas 13. Hy sê soos 'n hen wat haar kuikens onder sy vlerk onder haar vlerk bewaar, so wil die Here ons bymekaar maak onder sy vlerk. Hy wil ons nie onder sy vlerk laat uitgaan nie. Hy wil hê ons moet die vreugde wat hy vir ons bewerk het, mis nie. Hy wil hê ons moet die vrede wat hy vir ons bewerk het, mis nie. Hy wil hy wil hê ons moet dit altyd beleef. Is dit die ou lewe? draai alles oor onsself. Die ou lewe gaan alles oor myself en wat kan ek uit die lewe kry. Om jou kruis te dra beteken om dit nie meer jou uitgangspunt te maak nie, maar om lief te hê en te dien. Soos Jesus gesê het. Dis kruisdra, om te dien. Om Jesus te dien, die Here te dien en om my naaste te dien, die mense rondom my te dien die mense met wie kan aanraking kom te dien. Dis kruisdra. Maar nou gaan dit nie meer oor myself en wat ek uit die wêreld kan kry nie. Nou gaan dit oor Jesus en sy heerlikheid. Daarom het Dietrich Bonhoeffer mos gesê when Christ calls a man, he bids him come and die. Kom en die. Dis in kruisdra beteken dat jy nie meer selfgesentreerd leef nie maar Christus gesentreerd. En ek het so 'n aangrypende storie gelees wat disippelskap so mooi duidelik maak van 'n nie selfgesentreerde nie maar 'n Christusgesentreerde lewe. Dit gaan oor Maximilian Kolbe. Hy was 'n katolieke priester in Polen in die Tweede Wêreldoorlog. En hy is uiteindelik in die ehm um, Auschwitz konsentrasiekamp gehoor. En daar het hulle nou saam met 'n klomp mense gewees en eendag kom die wagte in en sê dat ehm um, 10 van die manne gaan doodgemaak word want iemand het ontsnap. Nou hulle het geweet niemand het ontsnap nie. Maar dis net nou maar die wagte se spelletjie om die mense te wys hulle is in beheer en om vrees by hulle in te boesem. En toen so, Marcus Aurelius sien dat een van die mans wat van die 10 wat nou gekies is om te gaan sterf as 'n man met 'n vrou en kinders by die huis. En Maximilian gaan toe na die wagte toe en sê, "Maar hy sal in die man se plek gaan sterf." En die wagte laat dit toe. Sê die man kan maar bly, nou moet Maximilian kol bekom. En so is hy saam met die nege ander mans in 'n sel gegooi waar hulle uiteindelik van honger en dors dood is. Dit het in 1941 gebeur. En toe 41 jaar later het die paus vir Maximilian Kolbe tot 'n heilige verklaar. En by daardie geleentheid was daar 'n belangrike baie spesiale gas. En daardie gas het die moeilike naam gehad van Franciszek Gajowniczek. Hy was op daardie stert 81 jaar oud. Hy was die man in wie se plek Kolbe gaan sterf. Het uiteindelik het hy 94 jaar oud geword. Dit is 'n voorbeeld van die uiterste konsekwensies daarvan om jou kruis te dra. En die kans is natuurlik skraal dat dat dit vir een van ons sal nodig wees om regtig fisies in die plek van iemand anders te gaan sterf. Redelik onwaarskynlik. Maar die beginsel wat ons hier leer van kruisdra is ek en jy moet vir mekaar 'n klein Jesus wees. Soos Jesus kruis gedra het, moet ons bereid wees om op mekaar se kruis te dra en ons eie kruis te dra. Die derde punt wat belangrik is in dissipelskap is ons moet vir Jesus volg. En ek wonder of dit nie die groot struikelblok in die kerk is vandag nie. Baie mense sê hulle volg Jesus maar hulle volg hom op 'n ver, ver afstand. Hulle is glad nie sigbaar nie, hulle staan nie uit nie, dis nie duidelik dat hulle die Here volg nie. Hulle is onherkenbaar, hulle is soos geheime agente. Niemand weet hulle is kinders van die Here nie. En dan doen jy die werk van die Here natuurlik op grootskaal as jy 'n geheime agent is. As jy onherkenbaar ongeloofwaardig is. Jy sien die wêreld moet kasien dat ons bid soos wat hulle vir Daniël kon sien waarvan ons aan Daniël 6 lees ons moet uitstaan mense wees vir Jesus dit moet sigbaar dit moet duidelik wees soos Paulus in Filippense 2 skryf sorg dat julle bo alle verdenking staan en opreg bly onberispelike kinders van God te midde van hierdie ontaarde en korrupte mense ons moet uitstaan vir Jesus Dit moet sigbaar wees dat ons Jesus se volgeling is in die manier hoe ons met ander mense omgang, in die manier hoe ons met ander mense werk, in die manier hoe ons bed ander en oor ander mense praat. Daarom sê die einse Paulus in Romeine 12, die liefde moet opreg wees. Verafskiet wat sleg is. Hou vas aan wat goed is. Betoon hartlike broederliefde. Ons liefde moet sigbaar wees in Filippense praat Paulus van die vrede van God wat alle verstand oorbegaan. Hierdie vrede wat die Here vir ons gee, dit moet sigbaar wees in my en jou lewens. En weet jy as dit sigbaar is, as dit sigbaar is dat ons kinders van die Here is, as dit uitstaan, as ons herkenbaar is as ons geloof waardig is as getuies van die Here, dan kan ons ander mense in die oë kyk en vir hulle sê volg my soos ek Jesus volg soos wat Paulus eens gesê het. En Paulus het dit nie gesê om te arrogantus of gedink dat hy's beter as ander. Hy het dit gesê omdat hy toegewy was aan Jesus en so behoort ek en jy ook toegewy te wees aan Jesus. Want jy sien of ons volg Jesus of ons weerstaan hom. Bob Dillon het dit baie mooi beskryf. Hy vertel Jesus tapped me on the shoulder and said, "Bob Why are you resisting me? I said I'm not resisting you. He said you got to follow me. I said I've never thought about that before. Jesus said when you're not following me you are resisting me. As jy nie Jesus volg nie, weerstaan jy hom. Werk jy teen hom? as jy 'n struikelblok. As jy nie 'n boublok as jy, jy 'n struikelblok. Daarom roep Jesus ons hier om onsself te verloon. Ons kruis op te tel en hom te volg. Ek wil afsluit met 'n storie van James. James het in 'n grotbuurt in Londen grootgeword, 'n jong seun. Op 'n manier het sy ma dit reg gekry om hom in een van die Beter buurte se rooms-katolieke skool het hy laat skool gaan. En James het eintlik goed ingeskakel in die skool want hy was baie intelligent en hy het goed gevorder en almal het mos nood dieselfde skoolklere gedra, maar ongelukkig kon dit nog nie weggesteek word nie. James as gevolg van jarelange hongersnood en ondervoeding was baie klein en tingerig gebou en sy vel het op tekens getoon van ondervoeding en swakvoeding. En eendag kom die dokter die skoolkinders ondersoek en toe James na nou ondersoek is en hy stap uit staan die non daar toe vra sy vir hom en wat sê die dokter van jou James? En dan vertel hy suster het daar so hartseer trek in James se oë gekom toe hy gesê het die dokter het gesê wat 'n misbaksel van 'n mens is jy nie. En skryf die non toe kom daar weer 'n lig in sy oë en hy sê maar hy het natuurlik nie geweet dat ek gister my eerste nagmaal gebruik het nie, ne sister? Is dit is te aangrypend hè. Die? die dokter het nie geweet dat ek my eerste nagmaal gebruik het nie, want in die nagmaal is James herinner dat Jesus anders na hom kyk. Dat Jesus hom spesiaal ag. Dat Jesus vir hom lief is. En dit het James verstaan en daarom kon daar 'n lig in sy oë wees ten spyte van die afjak. En dis vir my joubaar. Ons is vir Jesus spesiaal. Ja, soms is ons boublokke. Soms is ons struikelblokke. Maar altyd is Jesus vir ons lief. En daarom roep hy ons deur sy Heilige Gees wat in ons woon vandag weer met hierdie woorde. As jy 'n my volgeling wil wees, moet julle julle eie selfsugtige ambisie prys gee. Julle kruis op julle skouers neem en agter my aankom. As jy wil probeer om jou lewe vir jouself te bewaar, sal jy dit verloor. Maar as jy julle lewe ter wille van my prys gee, sal jy 'n ware lewe vind. Amen. Kom ons bid saam. Here. As ons sien hoe maklik dit vir Petrus was om te verander van 'n rots na 'n struikelblok. Dan weet ons dis van ons ook maar baie waar. En daarom wil ek kom bid, Here, dat U deur die Gees ons sal help om regtig onsself te verloon, ons kruis op te neem en U te volg. Agter U aan te loop, i pad te loop sodat Hy naam verheerlik kan word en die wêreld kan sien dat U God is, die enigste, die waaragtige. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Mag dan nou die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons vaard en die woordigheid van die Heilige Gees baie jou bly. 都很低了。